Ek is Erika van Skalkwyk. Welkom by vanoggend se sessie waarin ek so 'n bietjie met julle gaan deel hoe belangrik die gesin vir God is en hoe die vyand daarop uit is om jou en jou gesin te probeer vernietig. Die vyand is baie slinks. Sy doel en funksie is om jou gesin te vernietig en elke lid van jou gesin is 'n teiken. Hy wil seker maak dat elke lid van die gesin net op hom of haarself fokus, want dan funksioneer jou gesin nie as 'n eenheid nie. Dit is dan nou wanneer mense na jou Christelike huwelik en jou Christelike kinders kyk en sien dat julle nie regtig anders is nie, nie regtig sterker nie en dat God nie regtig enigiets kan verander nie. So dikwels ontstaan rissies oor die geringste dingetjies of oor 'n misverstand. Man lief kom by die huis met breismeel en nie versuursuiker nie en dit het regtig al in my huis gebeur. Ek moet daarom sê, ek en my man maak na al getikte WhatsApp inkopieslyste as hy winkel toe gaan. En ek is nie meer die vrou wat so kerm soos die lekkende dak waarvan Salomo in Spreuke praat nie. En my dierbare man doen nou inkopies met 'n glimlag. Ouers is nie konsekwent met hulle ja en nee nie en die gunsteling as 'n ouer nie die streng een wil wees nie. Gaan vra jou ma, gaan vra jou pa, pingpong, het al menig huisgesin in 'n oorlogsone verander. Jou tieners op die wip en ween stadium en klap deure toe dat die vensters bewe en jou bloeddruk skiet deur die dak. Julle kry die prentjie. En dit is presies hoe die vyand kom om ons huisgesinne te potjie. Hy draai die volume van die agtergrondgeraas op sodat ons fokus op God en ons gesin verloor. Hy veroorsaak spanning in die eenheid wat vir God uiters belangrik is. Ons moet God sonder ophou vra om ons huwelik en gesin onwankelbaar en sterk te maak teen meedoenlose aanvalle sodat ons sterk kan staan. Ons Christen huwelik en gesinne se advertensie van die ewige, onverganklike liefdesverhaal tussen God en die mens. Ons elkeen se suksesse en mislukkings is van uiterste belang in God se oë en in die oë van ons vyand. Daarom teiken hy ons. Hy teiken ons as vroue, hy val ons mans aan, hy val ons kinders aan. Hy skep oneenigheid en spanning. Sy uiteindelike doel is immers om gesinne te verwoes, sodat die advertensie wat ons aan die wêreld moet uitstuur, 'n beeld is wat vals en lagwekkend is. Ons het nou onlangs ervaar wat se skade 'n verkeerde advertensie kan aanrig. En hier is die rede. Volgens die Bybel is die heel belangrikste doel van die huwelik, belangriker as die unieke ewige vennootskap wat dit tussen 'n man en 'n vrou skep, belangriker as om kinders te verwek en groot te maak, is dit om die geheimenis van die evangelie in 'n aktiewe, lewende vorm te verteenwoordig. Wanneer die Bybel aan die man die opdrag gee om sy vrou lief te hê en haar te lei, en selfs wanneer die Bybel van ons as vroue vra om aan ons mans onderdanig te wees, en dames ons sukkel met hierdie ene, is die belangrikste motivering vir hierdie riglyne nie sodat ons net oor naweke beter oor die weg kom nie, maar sodat ons huise hier op aarde die orde van God se verhouding met ons sal weerspieël. In Efesiërs 5 vers 22 staan daar: die man moet sy vrou lief hê net soos Christus die kerk lief gehad het toe hy sy lewe daarvoor gegee het. Vers 24: die vrou moet onderdanig wees aan haar man soos die kerk aan Christus onderdanig is. Wanneer ek en jy die druk, spanning, versplintering en konflik by die huis begin ervaar, wanneer klein jakkelsies begin saambondel en dit een groot probleem raak, as ons ongeskik, gemeen en bitter raak, is dit 'n teken dat die vyand in jou gesin kom rondsluip. Onthou, hy's nie deel van jou gesin nie. Hy's net die een wat jou huwelik en jou gesin wil laat swaar kry. Hy verander jou huis in 'n slagveld. Die vyand is die een wat die meeste daarin belê om julle elkeen elke dag by die voordeur uit te stuur, terwyl jy kwesbaar en vatbaar is vir versoeking, terwyl jy smag na die onvoorwaardelike liefde en aanvaarding wat jy veronderstel is om vir mekaar te gee en by mekaar te ontvang. Die vyand wil hê jy moet miserabel, uitgeput en vrugteloos wees. Hy wil onherstelbare skade aanrig aan jou huwelik en jou kinders. Maar die fout wat hy maak, hy onderskat die biddende vrou, 'n vrou wat genoeg gehad het. 'n Vrou wat begin om te bid vir haar huwelik, haar man, haar kinders en haar hele gesin. Dis tyd, soos hulle in Engels sê, let's do this.
Bring jou gesinsprobleme tot by die wegspringstreep. Bring waarhede aan die lig. Wees spesifiek. Druk 'n merk vas presies daar waar die ware bron van jou gesin se streweling, ongemak en onvervulde behoeftes lê. Kom wys vir die vyand die soort weerstand wat 'n gereelde dosis gebed teen sy verwoestende planne bied. Is jou huwelik die probleem? Ons vrouens het so dikwels hierdie fikser mentaliteit. Ons wil so graag ons man verander sodat hy soos ons dink, doen en praat. En ongelukkig werk dit nie so nie. Nêrens in 1 Korintiërs 12 of enige ander plek in die Bybel waar die gawes wat God deur sy Gees vir ons gee, lys hy verander jou huweliksmaat nie. Nie eers in 'n voetnota nie. Die Heilige Gees maak beslis baie beter werk daarvan en hy het beslis nie jou hulp nodig nie. My en jou taak is nie om ons huweliksmaat te verander nie, maar om hom te respekteer en die res aan die Here oor te laat. Wanneer jy dit doen, laat jy nie jou man toe om weg te kom met allerhande goed nie. Jy laat hom net aan God oor. Nie eens jou ma of jou beste vriendin weet beter nie, net God doen. Eintlik is hy waarskynlik nie die een, althans in my huis, wat die meeste moet verander nie. Hoe meer jy vir jou man bid, hoe meer sal die Gees die kollig op plekke in jou lewe laat val waarin jy moet werk. Die enigste doeltreffende manier om in 'n huwelik vir 'n huwelik te veg, is om te bid. Gebed is hoe ons die vyand agteruit laat steier en van ons man af weghou. Gebed is ook hoe God deurkom na jou en my toe, selfs terwyl ons vir ons mans bid. Gebed is hoe God jou oortuig dat wat jou man dalk nou die heel nodigste het, is dat sy vrou 'n sagte, veilige plek vir hom sal wees, waar hy sal rustig word, eerder as 'n geïrriteerde, kermende bron van streweling wat hom net meer omkrap en alles erger maak. Al is alles nou rustig en perfek tussen jou en jou man, en dit gaan goed, hou aan bid en bid vurig vir jou man. 1 Korintiërs 7 vers 16 stel dit so mooi. Wie weet, dalk help jy as Christen vrou jou man om verlos te word. Is jou kinders die probleem? In Psalm 127 vers 4 staan daar: ons kinders is soos pile in 'n krygsman se hande. Ons maak hulle groot om hulle af te skiet tot in die samelewing om die beeld van Christus aan die wêreld uit te leef. Die vyand hou niks hiervan nie. Hy wil nie jou kind se Christelike dapperheid, potensiaal of jou kind se Godgegewe talent laat uitstaan nie. Hy weet presies waarom homself in te wurm en om hulle groei, potensiaal en hulle selfvertroue te knak. Verkeerde vriende, 'n verkeerde meisie of kerel kan so maklik deur die vyand gebruik word om jou kind te laat struikel of te vernietig. Moenie toelaat dat die vyand baas speel oor jou kinders nie. Die belangrikste ding is, hanteer dit. Deur in jou gebedskamer te gaan sit en terug te veg met elke geestelike wapen wat jy as ouer tot jou beskikking het. 3 Johannes 1 vers 4 sê: ek ervaar geen groter blydskap as juis wanneer ek hoor dat my kinders in 'n hegte verbondenheid aan die waarheid lewe nie. Op 'n ligter noot, daar's 'n grappie oor Joodse ma's. Wat is die verskil tussen 'n Rottweiler en 'n Joodse ma? Die Rottweiler laat los, maar nie die Joodse ma nie. Maar 'n biddende ma is erger as 'n Joodse ma en 'n Rottweiler saam, en dit is nie 'n grap nie. Is 'n familielid die probleem? Dalk kan jou probleem op die oomblik nie met jou man of jou kinders verband nie, maar met ander lede van jou uitgebreide familie. Die forme wat hierdie soort konflik kan aanneem, is so talryk soos die mense wat daarbey betrokke is. Net soos die vyand daarvan hou om probleme binne in die kerk te veroorsaak, hou hy ook daarvan om probleme binne families te skep. Maar as ons wys is, kan ons sy plannetjies teen hom laat boemerang deur gebed doeltreffend in te span op elke plek waar hy naby genoeg kom om die betrokke mense aan te raak. Wanneer God se Gees sy werk in ons en in hierdie situasie doen, sal die ander mense in ons familie naby genoeg kom staan om te sien hoe dit reg voor hulle gebeur. Bid vir jou moeilike skoonma of skoonpa. Bid vir jou eie ma of pa. Bid vir jou moeilike skoonma of skoonpa. Dalk is dit jou eie ma of pa.
die sissie wie se hare jy nog steeds omtuis wil trek, of die niggie wat so baie kinders soos Tantini, daar is krag in gebed. Ongetroude vrouens, enkelmaas en geskeide vroue, as jy 'n ongetroude vrou is, moenie dink hierdie stuk is nie op jou van toepassing nie. Bid nou vir jou huweliksmaat wat God besig is om vir jou voor te berei. Bid nou vir jou kind of jou kinders wat hy dalk eendag aan jou sal toevertrou. Bid vir jou niggies, neefies, broers en susters, kinders, bure se kinders wat in jou lewe is en wie God spesifiek onder jou aandag bring. Enkel mamas en mamas wat deur die trauma en seer van egskeiding is, bid onophoudelik vir jouself, jou kinders en ja, hoe moeilik dit ook al is vir jou eksman. Julle gesin is dalk nie meer saam nie, maar jou kinders, jy en jou eksman is nog steeds ongelooflik belangrik vir God. Spreuke 4 vers 25 tot 26 gee soveel hoop. Kyk reguit vorentoe. Bly gefokus wat voor jou is. Merk jou pad vir jou duidelik af, dan sal jy seker wees waarheen jy gaan. Ter afsluiting, die gesin is een van die belangrikste spulpunte waarom God se doelwitte hier op aarde draai. Jou gesin, die omgewing waarin jy 'n invloed kan uitoefen, speel 'n deurslaggewende rol in wat God nou besig is om te doen daar waar jy woon. Om seker te maak jy werk ten volle met God saam en weens die enorme geleenthede wat in jou gesinstruktuur en die mense rondom jou ingebou is, moet jou gesin weet, jy sal hulle nie kritiseer of aanval nie, maar jy sal op jou knieë wees en vir hulle bid. Neem jou nuwe gevegsposisie in en let's do it. Net soos Josua in Josua 24 vers 15 verklaar het, wat my en my gesin betref, ons het ons keuse klaar gemaak. Ons gaan die Here dien. Kan ons as vroue ook hierdie verklaring maak? Kom ons bid saam. God almagtige Vader, Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om hierdie gedeelte met so baie vrouens daar buite te deel. Here, my gebed vandag is vir elke huisgesin reg oor die wêreld, in Suid-Afrika en spesifiek in Rustenburg. Here, ons weet die vyand is daarop uit om te kom roof en steel, Here. Maar vandag maak ons 'n besluit, Here, en vandag is die uitdaging aan elke vrou daar buite. Neem jou gevegsposisie in. Sak op jou knieë en bid vir jou huisgesin. Bid vir jou man, bid vir jou kinders. Bid vir jou uitgebreide familie. En Here, ons bid dat U elke gebed wat vir elke huisgesin sal opgaan, Here, sal beantwoord. Ons weet dis 'n stikkende seer wêreld daar buite, Here. En ons gesinne is die veilige hawes waarheen ons as Christene kan teruggaan, Here. Here, ek bid vir sagte harte in elke huisgesin, Here, vir herstel en vir genesing, Here, waar daar stikkende plekke reeds is. Here, ons kan nie genoeg vir U dankie sê vir U liefde en die genade, nie, Here, en dankie dat U dit so belangrik geag het, Here, dat U die eenheid van gesin daar gestel het, Here. Gee ons die krag en die wysheid om dit te eer, Here, en dit op te pas en elke dag, Here, ons huisgesin aan U op te dra. Dankie vir U liefde, U ongekende genade, Here, U goedheid en U grootheid. Ons is lief vir U en baie dankie vir alles. Amen. There was a home in town where broken kids, the lost and found, come for miles around just to see what love was all about. 'Cause mama had a way of making things okay. She'd cook us our favorite meal, sit and listen to how we feel. Oh, how the pain was real, how many families would the devil steal. Mama had a way of making things okay. And in that home, we knew we were safe to be young enough to dream, find the faith to believe. And in that home, love it had no end. Where we learned
to forgive was in that home. Mama always had the music on, sometimes loud and sometimes soft. When I asked her about her favorite song, she'd open the Bible to the book of Psalms. She always found a way to talk about grace. And in that home, we knew we were safe to be young enough to dream, find the faith to believe. In that home. And on that day I got the news that Mama's stay here was almost through. I stayed all night by her side, held her hands. I looked in her eyes and said, Mama, when you're home, I know you'll be safe and strong enough to see the faith that you believe.